Goeiemôre. Hoe gaan het? Wie die bed opgemaak? My vrou het. Sarissa. Maar goeiemôre. Yes, maar so lekker dagje buitekant. En guess what? Ons is uitgenooi na braai toe. Dis a first in a while. Maar so right, ons sal gaan. En. Ons het baie laat gaan slaap gisterand. Jo, sarof. Die ou mense kan nie met die punch vat nie, maar toe maar ons vat met die punch, ons groot mense. Lekker. Question of the day. Wat is jou gunsteling breakfast? Dis een simpel vraag. Rarig. Eiers. Wat anders? Maar eiers, kanoenas, lekker. Groot jumbo eiers. Mwah. Lekker. En toast. En tomatiekies. En eiers. Ja, yes man. Op een eierig en die leven blij lied. Dankie vir die bed opmaak. My vrou Sarissa. Ja, rarig. Seriously. Dankie. En wat jou gunsteling breakfast? Eet jou eiers in die oggend en voel jy sommer reg. Op daai hoë noot. Ek sien julle in die kar. Dange, check. Petrol. Check. Vrou is hier. Ek is hier. Ons is op pad. Ons is laat, maar ons gaan nou ry. So, sien julle 'n bietjie later. Ciao. Ons is toch in die huis, en ons een kind wat vir ons kyk. Ja. Waar was julle? Waar was julle? Ja. Dit los my oog uit, ek kom groet jou, nou wil jy krap my oog. Kom sê hallo. Hallo. Wat, jy is so koud, jy is pap nat. Hallo. O, hy kruip net weg. Sien jy, hy wil net gekrap word. Niks anders te nie. Niks anders. Ek kyk hoe moeilik hy. Ja, oké. Ja, as jy kind daar. Jep. Wat maak hy? Hy kyk net. Hallo, goeiemiddag. Welkom by die vlog. Wat 'n lekker braai by Jock en Danette se huis. Baie lekker. En ons het gekuier met die Germans. Ja, baie interessant, baie lekker. En wie was daar nog? Ag, sommer die hele klompie mense en die oom Rak. En weet julle wat nê? Lyk ek al so oud dat ek oom genoem word. Die een getroude kappeltjie daar. Hulle is jonger Rak, okay. Sê, oom, kan ek maar braai? Ek sê, ja, maar noem my sommer maak. So ja, op daai simpel noot. Ja, ek's nie oom nie, ek's nog te mooi om 'n oom te wees. Ek's net maak, M-A-R-K. Daai hoë noot, sien julle bietjie later. Upload. Ja, goeiemiddag, dis al. Basically, goeie aand. Ja, gaan dit met jou? Met my gaan dit goed. Ek het so 'n bietjie horizontaal verkeer. Maar nou is ek honger. So, ek gaan iets gaan soek om te eet. Sien julle onder. Wat se kos het ons? Eier. Dis nie eier nie. Dis tomatie met feta. En dis eier met chutney. En dis eier met chutney. Tomatie en feta, eier, chutney. Ja, eier met sweet chili chutney. Cool. En dis die kos. Screenshot coming up. Cool. En natuurlik koeldrank. En natuurlik mes en vork.
En natuurlijk op die hoë noot. Ons gaan nou eet, maar geniet jou kos. Maar maak daai as breakfast. En, niemand het gesê mag het in die aand eet, en niemand het gesê mag het in die oggend eet. Op daai hoë noot, op daai hoë noot. Wat gaan ons nou doen? Kos eet, sien julle op Koslabs, bye! Tjoe, daai kopie koffie. Dis my vrou se handewerk wat so lekker kopie koffie maak. Die punt is, baie keer 'n kopie koffie na ete, altyd lekker. Op daai hoë noot, wat gaan ons nou doen? Maar maak, jy het nog nie baie gedoen vandag nie. Nee, ons het. Ons was by die kerk, ons was by Jockey en Danet se braai, ons was by die bed, ja, en ons het nog 'n klomp, 1, 2, 3, 4, goed geupload vir julle. Ja, daar's 'n vlog, daar's Arrow, ja, daar is nog Arrow, en wat so nog? Ek kan onthou nie, weet ek, dink aan se 3 goed. Op daai hoë noot, ek sien julle bietjie later, boe! Bedtijd, vrou al in die bed, ja, dit lyk lekker, die bed. Ja, as gaan hem nou kom seermak. Maar jylle het dan nou net gelê, net en net, ja. Die vlog is kort, dit gebeur. Want partyker moet hy ou bietjie rus. So ja, wat is jou gunsteling breakfast? Ons weet Life at 48 se gunsteling breakfast is McDonald's. That stuff's not good for you. Op daai hoë noot, wat 'n interessante live chat het ons nou gehad. Ja, very nice, cool. Op daai hoë noot, wat kan julle vir my doen? Julle kan vir my 'n comment hieronder los, seriously. Julle kan vir my 'n share gee. Julle kan vir my 'n thumbs up gee. Julle kan vir my 'n like gee. En dankie dat julle kyk. Dit word waardeer. Op daai hoë noot, wat 'n lekker dag. Seriously, baie lekker. Maar ja, hierdie vlog is klaar, regtig. So ja, op daai hoë noot, wat is net julle? Môre, hoekom? Want ek kan, ek gaan en ek sal. So sien julle môre. Regtig, hierdie vlog is officially klaar.